Fransy, goeiedag. Dit is weer lekker om hierdie midweek net vinnig jou te bemoedig. Ek kom agter dat in die tyd, dis die eindtyd werklik waar wat die woord van God sê, en nou sien, as die dae nie verkort sou word, so wat Markus 13 dit verduidelik, en ons sien dit ook in die boek Lukas, en dan sien ons weer eens ook, die Here verduidelik in Matteus, daar het nog altyd 24 uur, maar as ons kyk, jare terug, 24 uur het, jy baie kon verrig, baie kon doen, nou vlieg die tyd voorby, en die Here sê, as die dae nie so verkort het nie, so ons as Christene dit nie maak nie. Ek ervaar, dat jy het in die midweek ook nodig, om net weer een woord van bemoediging te kry, op te staan, te volhard, en vast te staan in geloof, want dan nou weer eens, die Heilige Gees is daar om jou krag te gee. Kom, ons gaan nou 'n bietjie daaroor praat, bid net eers gou saam tot eer van God. Vader, ons dankie Here, vir hierdie woensdag, hierdie midweek, wat ons elkeen nuwe moed en krag kan vat en kan sê, Here, ons staan in die Heilige Gees leiding, sonder U sou ons dit nie kon maak nie. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Toe Jesus Christus aarde toe gekom het, die Messias, soos wat hy gekom het as verlosser, en hy het die prys vir ons betaal, gesterf in die houtkruis, en hy is begrawe, hy het opgestaan na die derde dag, hy het opgevaar en vir ons plek bereid, het hy sy doel volkome volbring, om vir ons die prys te betaal, as ek en jou aanneem, Markus 16, en ons laat ons doop, omdat ons glo, omdat ons as 'n vernuwerde mens, deur hierdie doopwater gaan ons sê, nou wil ek die Heilige Gees ontvang, sodat ek kan volhard in die tekens van vervulling kan kom. Jesus het ons gebring tot by die houtkruis, die prys is betaal en hy het opgevaar, maar hy het iemand groter nagelaat wat gekom het, en dis die Heilige Gees. Sonder die Heilige Gees, in die Ou Testament, was daar geweldige druk en aanslag, was wat ons net nou gesê, die dae was lank, en daar was in daardie tyd soveel motivering om op te staan in die grootheid van God. Vandag is die motivering die Heilige Gees. As ons nie Heilige Gees het nie, soos dit nie maak nie. Deur Jesus vaar ons op, en deur Jesus kom ons tot redding. As ons hom gekies het, en ons stap hierdie pad, met ander woorde, regte keuses gemaak het. Maar, van daar af, is dit die Heilige Gees wat my jou krag gee, motivering gee, moed gee om aan te gaan, wat ons versterk, sodat ek en jy kan volhard, en dat ek en jy die hemel kan beerwe. Want sonder die Heilige Gees gaan ons dit nie maak nie. Daarom is dit belangrik as jy bid. Selfs wanneer jy Bybel lees, gaan jy nie na jou woord toe en jy begin nie oor jou woord te blaai en iets te soek om te lees nie. Of Bybelstudie te doen en nou blaai deur my Bybel nie. Jy gaan eers in die bid deur die Gees van God. En dan kom Vader en hy gee 'n woord aan jou. En dan gaan jy Bybel toe en jy gaan bevestig daardie woord wat jy ontvang het. Kind van God, die lewe bestaan uit keuses. Dat iemand in die week met my praat, en verlede week en 'n tyd terug ook weer eens, ons het elke oomblik as opstaan in hierdie dag, keuses wat ons moet maak, en keuses kan jy so uitput, keuses kan jy uitbrand, keuses kan jy op 'n weg vat, wat jy beroof en geroof word, en wat jy leeg en alleen kan voel, en dat jou gedagte gang, die heel tyd so actief besig raak, met keuses in jy lewe wat jou, wat verdoemend is, of jy kan die Here kies en jy kan die pad stap in lewe en lig, Heilige Gees gelei, en daar is altyd die uitkomste, maar luister hoe werk dit. Dit is so goed soos ek kom by 'n T-aansluiting in my lewe, en by hierdie T-aansluiting moet ek besluit, ek moet of links of regs draai. Nou ek het die woord van God, as my aanduiding, as my rigtingwyser, ek wil die spore stap wat Jesus geloop het. As ek links afkyk in die straat, dan sien ek 'n dooie ou wat daar lê. As ek die keuse vat om te sê, goed, ek stap hierdie pad, van duisternis en donker, hierdie donker weg en sonde nog, ek laat nog verkeerde dinge toe in my lewe, en ek draai af links, dan is dit 'n keuse. God se belofte is ja en amen. Sy belofte is byvoorbeeld, daar is lig en lewe, hy sê vir ons in 2 Korintiërs 20, 2 Korintiërs, ek herhaal dit weer, 2 Korintiërs 1 van vers 20, want alhoewel die beloftes van God daar ook mag wees, in hom is hulle ja, en in hom amen, tot heerlikheid van God, deur ons. Daarom, elke belofte van God is ja en amen, en Paulus het dit ook ervaar. Nou kom jy by die teelsluiting van jou lewe, op hierdie pad, op hierdie weg, maar jy sien aan jou linkerkant, is dit donker en duister, en daar lê iemand dood in die pad. Regs sien jy lewe, jy sien lig,
jy sien joy, jy sien die uitkomste en jy weet, die woord van God het vir ons lig gegee, so ek moet regstraai. Die beloftes wat God gee, lê op hierdie weg. Hy gee die hierdie beloftes, maar ek besluit, ek gaan links draai. Want ek volg my eie kop en ek draai links. Kind van God, dan struikel ek in die duisternis. Dan kom ek nooit by die beloftes uit nie. Maar dan wil ek omdraai baie keer en ek wil sê, Here, U het beloftes vir my gegee, waar is hierdie beloftes nou? Hoekom kom dit nie vir in vervulling nie? Hoekom gebeur in die lewe nie wat U vir my beloof het? Hoekom kom die woord nie vir my in vervulling nie? Hoekom gaan dit met my wat dit gaan? Hoekom val ek altyd in gate? Hoekom is daar altyd duisternis in my lewe? Hoekom is daar ops en afs die heel tyd van my lewe? Dis as gevolg van my keuse. Die dag toe ek links gedraai het, maar ek het gesien is 'n donker weg, was dit my keuse. Waar die beloftes lê in die woord van God, waar lig is aan die regterkant. Ek was nie bereid om drank op te offer. Ek was nie bereid om dwelms op te offer. Hoerery, pornografie, skinder, dalk om te veroordeel, ondermynings, kwaad te praat, die eie ek. Ek was nie bereid om alles op te offer, so dat ek die regterkantste weg kan vat nie, want daardie bagasie mag ek nie regs vat nie. Want die padblokkade aan die regterkant van die lewe, is die woord van God ook, wat vir my sê, jy mag nie hierdie goed saamneem hemel toe nie, dis verkeerde bagasie. Maar links, laat hulle dit toe. Links kan ek dit vat, en ek kies baie keer hierdie maklike weg, en ek dink ek gaan by die beloftes van God uitkom. Ek dink ek gaan my alright wees, ek gaan okay wees, ek hoef nie meer kerk toe te gaan nie, ek vind fout met mede-christene, ek vind fout, en ek begin reg te raak, nie meer 'n diensknegt van God nie. Kind van God, daarom, die weg wat God gee, vat die pad, waar die lig is. Daar lê die beloftes ook vir jou, daar lê die uitkomste ook vir jou, daar gaan opdraanders wees, daar gaan toetse in die lewe wees, daar gaan soms moeilike omstandighede wees, maar weet wat is belangrik? Die beloftes van God is jou, amen, dit sal vir jou so wees, hy sal vir jou krag gee, want dis die weg waarop jy die Heilige Gees vind, dis die weg hemel toe, dis die weg wat Jesus klaar die pad geloop het, wat die oorwinning is, stap jy in die verkeerde kant as gevolg van jou eie keuses, jou eie begeertes kind van God, dan beteken dit, jy moet self hierdie laste dra en die gevolge, maar jy kom nooit by die beloftes van God uit nie, hulle is gespreek, hulle is ja en amen, hulle is daar vir jou, maar jy het gekies om in die verkeerde richting te gaan. Baie keer wil ons omdraai op ons pad en ons wil teruggaan en reg maak, want dan jy het baie ver in jou pad afgestap, dan struikel jy nog, jy stamp nog jou voet, maar die uiteinde is wanneer jy hierdie pad voltooi het, kom jy by die pad van lig en lewe uit, by dit wat God jou oor ingestel het, wat hy gesê het, wees 'n koning, wees 'n priester, en kom en wandel die pad met Here. Mag jy nou moed vat, mag jy besef, dat elke belofte wat God oor jou uitgespreek het, is ja en amen. Die Here het nie vir jou bedoel, om in die duister pad te loop, in die donker pad te loop, in die pad te loop, in die keuse te maak, wat vir jou maklik lyk nie. Hy het die keuse vir jou gegee, waarin die beloftes is. Hy het die keuse vir jou gegee, stap die pad, wat in vervulling vir jou kan kom, wat hy vir jou bedoel het, die pad wat reeds deur Jesus Christus volbring is, en waar die Heilige Gees jou lei. Ons, dit is so belangrik, ons kan nooit sê, as verkeerde keuses gemaak het, die Heilige Gees het jou gelei nie. Kind van God, is meer belangrik, om te gaan bid, die woord terme in te bid, en liever bleek op te staan, in die Heilige Gees ontmoeting, die grootheid van God wat jy gesien het, dat jy in 'n skrik beland het, en besef het, hoe groot is God, en sy stem, en sy woord, in die waarheid te neem, en daarmee te beweeg, as wat jy in die gemaksones ingaan, in een pad wat jy nie kies en dink, dit sal maar met my goed gaan voorin, kind van God, dan maak jy staal, op jou eie krag, en kan jy nie sê, Here, jy het beloftes in my gemaakt, waar is dit nie, jy het weggestap van die beloftes af, loop die pad, wat God vir jou gegee, wat hy vir jou uitgewerk het, mag jy rest van hierdie week, nou week wees, van seën, voorspoed en guns. Mag jy moed hou, mag jy besef, jy is kosbaar vir die Here. Kom ons bid saam. Vader, ons dank die Here, dat jy ons so ver gebring het in die lewe, en nooit in die steek sal laat of achterlaat. Vader, help ons, dat ons nie verkeerde keuses maak nie. Ons dag bestaan uit keuses uit, Here. Dat elke keuse, Here, Heilige Gees gelei sal wees, en dat ons op die plek en die punt sal kom, dat ons kan sê, ek loop in die lig,
Ek loop op die pad wat God vir my uitgelê het. Ek loop in die beloftes wat die Here vir my gegee het. Ek eer U daarvoor in Jesus naam. Amen.